Hartelijk goeienaand, dit is hier al baie donker hier by ons. So bietjie laat vandag, ek was by een vergadering by ons radiostasie, so ek kon nie vanavond of vroeger die boodskapie stuur nie, maar ek stuur hom nou. Goeienaand, ek is prof Pieter van Wyk, my telefoonnummer 072-409-1885 en ek is baie opgewonden en ek is baie dankbaar blij dat ek en jy kan saam kuier hier in ons groepie Hart tot Hart. Een groepie wat die Heere gegee het vir ons om aan deel te wees, zodat ek en jy in hierdie donker tyd wat ons in lewe, elke dag die woorde van God kan hoor en daardoor gestig, bemoedig kan word en versterk kan word, want nou meer as ooit tevore het ek en jy geloof in God nodig. Geloof in die Heere nodig. Nou meer as ooit tevore moet ons die Heere vertrou vir 'n deurbraak, nie net in ons eie persoonlike lewe nie, maar vir ons volk, vir ons land, vir ons familie, vir ons kinders. Ons is werklik waar met as te ware met die rug teen die muur en ons moet nou in hierdie uur God vertrou vir 'n bonatuurlike werking van sy kant af in ons lewe. 'N wonderwerk moet as te ware nou plaasvind in baie van ons mense se lewens. En ek is opgewonde, want ek weet, ek dien 'n God van wonders. Ek dien nie 'n God wat was nie, ek dien 'n God wat is. Die Bybel sê, hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is. En 'n beloner is van die wat hom soek. En ek is so dankbaar, dat ek weet, vandag is God my God. Vandag, as ek bid, sal hy luister. Vandag, as hy praat, sal ek weer luister, want dit is wat God van my en jou verwag. En ons het gesien, geloof is gehoorsaamheid en aksie. Geloof is gehoorsaamheid en aksie. Dis baie belangrik, maar die mees belangrikste is, dat ek en jy, 'n verhouding met die Heilige Gees sal hê, want die Heilige Gees lei ons in die waarheid. En ons het gesien, as ons die waarheid vashou, die waarheid na God toe bring, hom herinner aan sy beloftes, dan sal daar die beloftes ja wees, en nie nee nie. Onthou julle, ons het so baie tyd daar rondom spandeer, en ek is baie opgewonde oor God in jou lewe, ek is baie opgewonde. Maar ek wil vanavond net 'n paar oomblikke met jou praat, kind van die Here, oor hierdie boodskap, geloof vir vandag. Geloof vir nou. Ons het nou die aand gepraat oor die regte tyd, onthou julle, die regte tyd, ons moet na God toe gaan om die regte tyd gehelp te word, en ek glo dat dis nou ons regte tyd om gehelp te word. Wanneer daar meer dinge teen jou is as vir jou, is dit die regte tyd vir God om in my en jou lewe in te gryp. Is dit nie waar nie? Ek het die Here nou nodig. Ek het nou 'n uitkoms nodig. Ek het nodig dat die Here nou met my sal praat, nou met my sal deel, nou vir my 'n antwoord sal gee, want die tye is in benoudheid. As ek so na die boodskappe kyk wat na my toe kom per radio, as ek op die radio bedien, op die twee radiostasies, en ek praat hier tot hart met julle, en die terugvoer wat ek ontvang is dat mense het God nou nodig. Nou dadelik nodig. Dit is 'n saak van dringendheid. Die Here moet ons nou help. En ja, ek weet as mense wat sê, ja, maar God het sy tyd. Ek glo, God het sy tyd. Maar ek wil ook vandag vir jou sê, daar is 'n God van nou. God werk vandag ook in my lewe. God werk ook vandag in my lewe. En daarom wil ek met jou praat vanaand oor geloof vir vandag. Die Bybel sê vir my, in Romeine 10 vers 17, geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Daar is twee dinge wat ek met jou wil deel oor, as het kom by die woord van die Here. Die geskrewe woord, en die lewende woord. Ons het Godse geloof in die lewende woord, wat in ons bly. As ek praat van die lewende woord, praat ek van Jesus Christus. Hy is die lewende woord. Die Bybel leer my in Johannes 1, in die begin was die woord. Die woord was by God, en die woord was God. En die woord het vlees geword, en onder ons kom woon. Jesaja 40 vers 8 sê, die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van onse God hou stand
in ewigheid. Daar is één ding wat ek en jy moet besef. En ek wil het vir jou mooi sê, dat jy dit kan verstaan. God en sy woord is één. Jy kan nie die Here skei van sy woord nie. As ons die Here skei van sy woord af, dan maak ons eindelijk die woord krachteloos. Maar die woorden wat uit die mond van God uitgaan, is eeuwige woorden. Die woorden wat tot ons gekom het, door middel van die drukpers en die drukbundels, is eeuwig. Dit wat God gesprek het, dit wat opgeskrywe staan, is een eeuwige woord. Dit zal nooit vergaan nie. En ons kan nie die twee skei nie. God is, soos sy woord sê hy is, en sy woord is, wie God is. Halleluja, ek wil jy moet het verstaan. Ons sukkel, omdat ons nie besef, dat die geskrewe woord, die levende woord, nie geskei kan word, van wie God is nie. God is sy woord, en sy woord is God. En in ander woorde, elke woord wat uit die mond van die Here uitgaan, word gerugsteun deur die Here self. Deur die Here self. Onthou julle wat het Jesus vir die duivel gesê in die woestijn? Hy het vir hom gesê, Satan, daar is geskrywe, mens sal nie leef van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan, omdat die woord van die Here lewe en oorvloed van lewe is. Dis een ding wat ons moet verstaan. Dis iets wat ek en jy moet aanvaar. Die geskrewe woord is die woord. En ons kan nie die woord van God af wegneem nie. En ons kan nie God van sy woord af wegneem nie. Hier is een groot geheim wat ek met jou deel. En baie keer kyk ons na hierdie boek en ons sê, is die Bybel. Nee, dis die woord van God. En dit wat God daar gesê het, is wat God bedoel. Dit wat die Here geskryf het, is wat God bedoel. En ek wil hê ons moet begin geloof kry in die woord van die Here. Die Bybel sê vir my baie duidelik die volgende. O, en ek wil net vir jou sê voor ek dit vergeet. God is sy woord en sy woord is God en sy woord is die wil van God. Die wil van God. Baie mense sê vir my, ag prof, ek weet nie mooi wat is die wil van die Here nie. Die wil van die Here is sy woord. Soos God in sy woord praat, openbaar hy sy wil aan ek en jou. Dis sy wil dat het met jou moet goed gaan en dat jy gezond is soos het met jou siel goed gaan. Dis sy wil. Dis sy wil dat jou sonde vergewe moet wees en dat jou naam opgeteken moet wees in die boek van die lewe van die Lam. Dis sy wil. Dis sy wil dat ek en jy gered moet wees. Dis sy wil dat ek en jy vry moet wees. Dis sy wil dat sy woord in ons lewe lewendig moet wees. Dis sy wil. En dis sy wil dat ek en jy die woord van die Here moet doen. Daarom kom Jesus met 'n absolute sekerheid tot ek en jou. En ek wil hê jy moet dit verstaan. Net soveel as wat ons verwag dat die Here se woord in ons lewe moet werk, net soveel verwag die Here dat ons in sy woord sal werk. Dat ons in sy woord sal werk. En ek wil hê ons moet dit verstaan, want God eer sy woord. God eer sy woord. 'n mens is wat sy woord is. As ek nou vanavond vir jou sê, as die Here my lewe spaar, gaan ek môre aand weer met jou praat, en ek praat nie môre aand met jou nie. Wat gaan jy begin dink van my? Jy gaan daai ou sê, hou nie sy woord nie. Hy hou nie sy woord nie. En dan gaan jy my meet, kragtens dit wat ek gesê het, en ek nie gedoen het nie. Is dit nie waar nie? Dit is so. En net so ook God. Ons moet een ding onthou. As daar een ding is waarmee Satan teen die Here werk, is die woord. Hy wil voortdurend bewys dat die woord van God nie die waarheid is nie. Want as die woord nie die waarheid is nie, dan diskrediteer hy die Here. En die Here kan nie gediskrediteer word nie, want sy woord is die waarheid.
Ek vra altyd die mense die volgende: hoekom werk die woord van God vir my en nie vir jou nie? Daar is net een antwoord. Net een antwoord. En dis Johannes 15 vers 7. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Met ander woorde, ek en die Heilige Gees en Jesus het 'n goeie verhouding. Ek bly in die Here, die Here bly in my, sy woord bly in my en nou sê Jesus, kan ek vra net wat ek wil hê en ek sal dit verkry. Nie miskien nie, ek sal dit verkry. En dis my wonderlik. Dis my wonderlik. En dis hoekom die woord vir my werk. Die woord van die Here is by my geen twyfel nie. Geen twyfel nie. Ek twyfel glad nie in die woorde wat uit die mond van God uitkom nie. Glad nie. Absoluut nie. Want die woord van die Here is die waarheid. Ek staan en ek val daarby. Halleluja. Prys die Here. Ek weet jy wat, ek neem nie die Bybel en stry oor wat daar geskryf staan nie. Jy kry mos party mense, hulle vat die Bybel en lees hulle so 'n bietjie en stry hulle met jou. Jy het al gehoor. Ja, maar dit en ja, maar daai en ja, maar mense het die Bybel geskryf en mense het foute gemaak en dan gaan hulle so aan. Omdat hulle nie geloof in God het nie, maar as jy geloof in die Here het en jy glo in Jesus, in sy opstanding, dat hy fisies uit die doodheid opgestaan het, en jy maak seker dat jy in hom wandel en dat hy in jou hart woon deur die geloof en sy woord in jou bly, dan sal jy weet dat elke woord die waarheid is. Ek twyfel glad nie in die opstanding van Jesus nie. Hy het fisies opgestaan uit die doodheid. Hy het ontbyt gemaak op die strand. Halleluja. Terwyl die vissermanne in die see was besig om vis te vang. Hy het reg deur die muur geloop. Hy het aan Thomas verskyn. Hy het sê: "Maar wys, hier is my hande. Vat aan my, voel aan my. Geef my iets om te eet en wys ek julle, dis ek, ek leef. Ek het opgestaan." Ek glo in die woord. Ek glo kinderlik in die Bybel. Ek glo in die bloed van Jesus. Die Bybel sê as ek my sonde bely, God is getrou en regverdig om my van die sonde te vergewe en my te reinig van alle ongeregtigheid. 1 Johannes 1 vers 7 tot 9. Wonderlike woorde. I believe it. Ek sukkel nooit om in die Bybel te glo nie. Ek probeer nie en ek is 'n teoloog en my hoofvak waarin ek by uitstek wat ek goed gevaar het in was eksegese of hermeneutiek. En ek weet dat die woord die waarheid is. Ek het geen twyfel nie. En ek wil hê jy moet glo wat die Bybel sê. Jy moet glo in die woord. Jesus sê vir my iets wonderliks in Johannes 6:63. Hy sê die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. Daardie woorde is vandag vir my gees en lewe. Elke keer as ek dit hoor, dan aanvaar ek daai woorde is gees en is lewe. Hoe meer ek die woord van die Here in my hart toelaat, hoe groter word my geloof. Hoe meer ek die woord hoor, hoe groter word my geloof. Hoe meer ek te doen het met die Bybel, hoe groter word my geloof. Ek het geen twyfel in die geskrewe woord en in die lewende woord van die Almagtige God nie. Maar weet jy wat dink ek baie keer ons as mens 'n fout maak? Is ons plaas God in drie kategorieë. Die God van gister, die God van môre en miskien die God van vandag. Met ander woorde, wat ek hierby bedoel is, ons sal altyd praat oor dinge wat God gedoen het. Jy weet daar in die Bybel, ons sal dit nog glo, maar vir vandag glo ons dit nie. En ek dink net dis 'n fout, want die Bybel sê in Hebreërs 13 vers 8 dat Jesus Christus is gister, vandag dieselfde tot in alle ewigheid. Hy verander nooit nie. Hy verander nooit nie. En dit laat my altyd dink aan Martha. Onthou julle toe Jesus met Martha gepraat het? Toe sê Martha vir hom: "Ja, Here, eendag. Hy sal eendag opstaan." En Jesus sê vir haar: "Martha, jy verstaan nie mooi nie. As jy glo, gaan jy vandag die heerlikheid van God sien." "Ja, Here, eendag." "Martha, luister wat ek vir jou sê. Vandag.
Ek is 'n God ook vir vandag. As jy my vandag vertrou, sal ek vandag jou hand vat en saam met jou loop. Vandag, vandag, nie môre, vandag. En sy het geglo eendag. En ons het nou mos haar reaksie gesien, onthou julle, toe Jesus sê rolliesteen, was sy die eerste ou wat gesê het, "Wow, wow, wow, hy ryk al." Jy sien? Ons glo en sy het geglo. En sy het maar net geglo in Daniël 12 vers 2. Is al waarin sy geglo het. Sy het verwys na Daniël 12 vers 2 wat sê eendag. Eendag sal hulle opstaan. En sy het gedink, Jesus praat nie van vandag nie. En dis baie keer waar ek en jy die fout maak. Ons dink en ons glo altyd dat die Here eendag sal iets doen. Ek glo ook dat die Here eendag sal iets doen. Maar weet jy, kind van die Here, partykeer is ons probleem so groot, ons kan nie wag vir eendag nie. En ek glo met my hele hart, God weet dit. Ek glo dit met my hele hart. Daar is tye wat die Here weet, ons het nou 'n wonderwerk nodig. En dan is daar tye wat die Here ons geloof tot die uiterste beproef. En hy hou aan en hy stel uit en stel uit tot op 'n dag wat die deurbraak kom. En ek glo ook daarin, want dit staan duidelik geskrywe in Lukas 18 en ons kan dit gaan lees. Maar dan kom maar tye soos vandag. Soos vandag waarin ek en jy vandag onsself bevind. Wat môre dalk te laat sal wees. En weet jy wat? God ken elke situasie. Elke situasie. En vandag, vandag is dit die dag wat die Here vir my en vir jou iets wil doen. Hy wil. Ek glo dit met hele hart. Die Bybel sê in Hebreërs 4, en ek gaan so een of twee versies saam met jou lees. Die Bybel sê in Hebreërs 4 vers 7, dan bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag. As hy soveel later deur Dawid spreek, soos gesê het, vandag, as jy sy stem hoor, verhard jy harte nie. Vandag. God is 'n God van vandag. Vandag praat die Here met jou. En vandag sê die Here vir jou, moenie jou hart verhard. Moenie. Want ek is die God van vandag. Die Bybel sê in Hebreërs 3 vers 13, hy sê, maar vermaan mekaar elke dag, solank as het vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard nie. Hy sê, want ons het deelgenote van Christus geword, as ons net die begin van ons vertroue vashou, tot die einde toe onwrikbaar vashou. Dan sê in vers 15, omdat daar gesê word, vandag, as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie, soos in die verbittering nie. Vandag. En miskien het jy nou al 'n bietjie bitter geword. Miskien het jy nou al 'n bietjie moeg geword om God te vertrou. En weet jy wat? God verstaan dit ook. God sal jou nie wegwerp, omdat jy moeg raak nie. Daarom is ek hier, en die Gees van die Here is hier, om jou te bemoedig, en vir jou te sê vandag, God kan vandag, vandag, want sy woord sê so, naamlik vandag. Vandag as jy sy stem hoor, vandag. Here, ek het vandag 'n wonderwerk nodig, my kind, ek hoor jou vandag. Ek hoor jou vandag. As die Here vir ons sê, vandag moet ons nie ons hart verhard nie, dan sê hy dit met 'n rede. Want hy wil vandag iets vir ek en jou doen. Vandag. En dalk is dit nou vandag jou dag. Wat die Here iets groots in jou lewe wil doen. God is gister, vandag, dieselfde tot in alle ewigheid. Dis wat Hebreërs 13 vers 8 sê. En ek wil jou bemoedig vandag. En ek wil vir jou sê, my vriend, my vriendin, my broer, my suster, hart tot hart, en elkeen wat nou hierdie boodskappe luister, kom ek en jy vertrou God vandag. Weet jy, ons het hom vandag nodig. Weet jy dit? Ek weet dit. Suid-Afrika het God vandag nodig. Ek het die Here vanaand nodig. Wat van jou? Het jy hom ook nodig? Het jy ook maar moeg geraak om te vertrou en te bid en te glo? Dan hoor wat sê hy vir my en vir jou.
Hoor wat sê hy vir my en vir jou. Hy sê, Jede, vandag, as jy my stem hoor, verhard jou hart nie. Kom ek en jy bid vandag saam en ons vraag God om ons te help, solank ons nog dit vandag kan doen. Kom ons vertrou die Here. Moet nie moeg word nie, kind van God. Ek voel in my hart, ek praat nou met iemand wat moeg geword het, wat aangehou bid het en niks het gebeur nie. Ek praat nou met so'n persoon, ek voel het in my hart. Ek gewaar die Heilige Gees, openbaar dit hier aan my. En ek wil hê jy moet my kontak. Ek wil hê jy moet my kontak. Ek wil saam met jou bid. Ek wil regtig saam met jou bid. Maar ek wil nou ook saam met jou bid. En ek wil bid vir elke hart tot hart mensie. Dat God vandag ook ons stem sal hoor. Soos ons vandag sy stem hoor. Vader, Here, U is ons God. En U woord sê vandag, Jede vandag, as jy my stem hoor, verhard jou hart nie. En Here, ons wil nie ons hart verhard nie. Maar ons wil ook, hê, U moet ons hoor, vandag, Here. Ons het nou stryd, ons het nou pyn, ons het nou 'n uitkoms nodig, Here, vandag. Help ons vandag, my Here. Ek smeek U, Here, help hierdie persoon waarmee U gepraat het toe die Gees van die Here my geopenbaar het van hierdie persoon wat so moeg geword het, wat amper bitter word. Waar is die Here ook in my situasie? Here my God, help daai persoon, asseblief Here, help hulle, in Jesus naam. Ek smeek God, vandag Here, bring uitkoms. Here, vandag het ons U so nodig in hierdie land. Ons volk het U so nodig, Here. Ons mense word uitgemoor, Here, vandag my God, vandag. My Here, my God, smeek die Here. Ek pleit by U, Here, vandag. Ek pleit vir hart tot hart vandag, Here. In Jesus naam smeek ek U. Dankie Here vir hierdie voorreg om met hierdie wonderlike mensies te kan praat. En Here, dankie vir hulle wat ook hierdie boodskappe luister en aanstuur sodat ons kan hoor. Jede vandag sal die Here ook vir ons se pad maak. Vader, word verheerlik in elkeen se lewe. Is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie julle oudjies dat julle saam my gekuier het. Julle moet 'n wonderlike aand verder hê. En as die Here wil in ons lewe, praat ons môre aand weer met mekaar, net hierop hart tot hart. Van my kant af, Prof Pieter van Wyk, liefde, gebede en ondersteuning vir elkeen van julle. O, moenie vergeet nie. Wees lief vir mekaar. Gee om vir mekaar en bid vir mekaar met passie dat vandag God vir ons broers en ons susters uitkom sal gee in Jesus naam. Tot môre toe.